Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Soms is ons so vasgevang in ons probleme dat ons naderhand alles begin vrees wat moontlik kan verkeerd loop in ons lewens. Jesaja 41 vers 10 sê: Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Tog is vrees iets wat so maklik oor ons pad kom, is dit nie? Dit kom wanneer die telefoon skielik 3 uur in die oggend lui, of wanneer die doktersverslag nie is wat jy gehoop het dit sal wees nie. Die opdrag moenie vrees nie beteken egter nie dat jy nooit in jou lewe enige vrees sal voel nie, maar dat jy dit moet trotseer en dit moet beveg in plaas daarvan om toe te laat dat dit jou hele lewe oorweldig. Vrees kom ook gewoonlik wanneer God 'n mens lei om uit jou gemaksone te beweeg en iets nuuts aan te pak. Die geheim is egter dat as God vir jou gesê het om iets te doen, jy jou vertroue in hom sal plaas en vorentoe sal beweeg ten spyte van jou vrese. As jy vandag sekere dinge vrees en jou begeerte is om vry te wees van vrees, sal jy moet by 'n plek in jou lewe kom waar jy jou vrees in die gesig staar. Vat God se hand, erken dat hy met jou is en doen dan wat jy moet doen ten spyte van jou vrees. God lei ons gewoonlik tree vir tree. Jy vat 'n stap in geloof en dan wys God vir jou die rigting waarin jy die volgende tree moet gee. So neem vandag 'n stap in geloof en kyk hoe vrees in die proses verkrummel, terwyl God jou lei na waar jy moet wees in jou lewe. Here, help my om my vrese in die gesig te staar en om dit in U krag te beveg. Herstel my vertroue in U en help my om vorentoe te beweeg ten spyte van my vrese. Dankie vir U teenwoordigheid en krag in my lewe. In Jesus naam bid ek dit. Amen.